Leven in die grijze buurt. In ons expertwereld maak ons gedurig keuzes. Wat is ons moderne gids voor wat recht en verkeerd is? Naar wie toe kan ons gaan om uit te vinden of ons nog op koers is? Hoe lyk ons morele kompas? Baie van ons gaan naar Google toe om uit te vinden of ons nog op koers is. Partij van ons kijkt naar die wet of wat die politie van een zekere zaak sê. Partij van ons vraag ik wat andere mensen daarvan denken. En dan dikwijls gaan het oor hoe ik daarover voel, wat gaan bepaal of iets recht of verkeerd is voor mij. Dus die ou in die tronk gesê het, from now on, maybe we should let somebody else's conscience be our guide. Ons moderne wereld sukkel om te onderskei van wat is recht en verkeerd. Ons vraag sekere vrae en maak sekere afleidings op grond daarvan. I don't know if it's right or wrong. It depends on the situation. Or it's an individual's choice, so what's the big deal? Or as long as I don't get caught. Vir 'n Christen is die Bybel die maatstaf of die standaard van wat reg en verkeerd is. Ons kry ons leiding vanuit dit wat daar geskryf staan. Die 10 gebooie is lang voor my geboorte al reeds geskryf. En die reëls daarin was baie duidelik gewees vir baie generasies. Waar staan dit geskryf? Natuurlik Exodus 20. Ek is die Here, ek is jou God. Ek het jou uit Egypte bevry waar jy slawewerk gedoen het. Net ek mag jou God wees. Jy mag nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld maak of iets in die skepping probeer naboots om het te aanbid of daarvoor te offer nie. Jy mag nie beelde maak wat lyk soos enige iets wat in die lucht daarbo is, of soos iets hier op die aarde waarop jy bly, of soos iets in die plekke onder, in die water onder die aarde, om dit te vereer soos God nie. Ek verdra dit nie dat jy in ander gode glo nie. Ek reken met allemaal af wat die rug van my draai, selfs met hulle kleinkinders en achterkleinkinders. Ek bly getrou en my liefde bly altyd staan vir duisende geslagte lank, vir allemaal wat lief is vir my en aan my gehoorsaam is. Jy mag nie die Here jou God sy naam sommer so gebruik nie. Die Here sal elkeen straf wat sy naam gebruik sonder die respek vir die Here het. Onthou dat die 7de dag die Here se dag is. Jy moet 6 dae lank met jou werk aangaan en met jou alledaagse dinge besig hou. Die 7de dag is die Here jou God se dag. Jy, jou kinders, die man en vrou wat vir jou werk, jou vee en die buitenlander wat by jou bly, nie een van hulle mag op die 7de dag met elke dag se werk aangaan nie. Die Here het die lucht, die grond en die see met alles wat daarin bly binne 6 dae gemaak. Op die 7de dag het die Here gerus en die Here het daarom van die 7de dag iets besonders gemaak en dit vir hom een kant gesit. Jy moet respek hê vir jou pa en jou ma. Jy sal dan lang en gelukkig leef waar die Here jou laat bly. Jy mag nie iemand anders doodmaak nie. Jy moet nie ontrou wees aan jou man of jou vrou of by iemand anders slaap nie. Jy moet nie iets steel nie. Moet nie vir ander mense lieg en hulle bedrieg nie. Moet nie afgunstig raak op iemand anders se besittings nie. Jy moet nie wens dat sy vrou of sy werkers, sy bees of sy donkie eerder aan jou behoort het nie. Jy moet nie jaloers wees op die dinge wat iemand anders het en denk dat jy dit eerder moes besit het nie. In die katholieke kerk is daar een lys opgestel in die middeleeuwe van die 7 dodelikste sondes. Trots, afguns, vraatsig, gierigheid, wellus, woede en luiheid. Die 7 sondes bestaan in 'n wit en swart wêreld. Dit het vooral populair geword deur die kunswerke van Dante. Onlangs het die katholiek nog 7 sondes bygevoeg by die oorspronklike 7. Die Vatikaanstadse koerant het die volgende 7 oortredings gelys as dodelike sondes: om deel te neem aan besoedeling, genetiese ingenieurswese, om te ryk te wees, om dwelms te gebruik of te verkoop, om 'n abortie te hê, om betrokke te wees in pedofilia, om sosiale ongeregtigheid te veroorsaak.
Partij van hierdie nieuwe sondes is duidelijk in een wit en zwart wereld, soos pedofilia en abortie, maar anders is in die grijs areas. Hoe weet mense of jy te rijk is? Baie gaan afhang van jou perspectief op rijkdom. Is die ou skaapwachter met sy 24 kinders te rijk, terwijl die miljonair met sy een kind te arm is? Is het sonde om jou kar te laat idle by een stopstraat, of is het een goede ding om jou kar af te sit by die stopstraat om besoedeling te voorkom? Het is soos of die vraag wat sonde is oor die jare verskeie kere verander het. Wat was sonde toe jy groot geworden het, maar toch aanvaarbaar geraak het vandag? Partij van ons het ook groot geworden in een wit en zwart cultuur waar het sonde was om alcohol te drinken, te dans of kaart te speel of twak te rook of te gaan flik of te associëren met enig iemand wat sulke goed doen. Voor partij van ons was het sonde as jy nie hoed op het as jy in die kerk sit nie. Voor ander was het as jy nie een manelpak en een wit das aan het nie. Voor partij van ons was het die lengte van die rokke wat de aanleiding was van wie die sondaars in die gemeente was. En as jy sit, moes jy daarom een gesangboek kon inpas tussen jou en die meisie langs jou. Met die jare is daar baie pogings gewees om die grijs areas te veranderen naar wit en zwart. Die jode het lang lijste gehad van detail, moets en moenies, en partij christen tradities en sondelijste was so dik soos die Bijbel. Is dit ook om domino's te speel in die kerksaal? Kan mens een laslapie kombers uitloot vir een fondsinsameling? Mag jy kaffeïn drink tijdens die kerkse teetijd? Of is bier ook aanvaarbaar? Is dit kosher om een fliek te wijzen in die kerksaal? Is het oké om lofprysingsmuziek te zingen tijdens die aanbidding? Dan praat ons nog niet eens van politieke partijen, jassen van diervellen, die rij van 4x4, skuld, geboortebeperkingsmiddels, passivisme, oorlog, kunstmatige vruchtbaarheidsbehandeling en ander ethische kwesties nie. Alhoewel dit handig zou wees als alles wit en zwart was, is die meeste van ons bekend met hoe grijs die wereld eindelijk is. Daar is zelfs groot verskille tussen christenen daaroor. Watter beginsels kan ons leer uit die skrif wat ons kan help daarmee? Die moderne context waarbinnen ons woon lyk evens anders as die een waarmee Moses groot geword het. Wat zou die Bijbel vandag te sê oor dinge soos die internet, kloning van Dolly die skaap, MP3 en MP4 downloads, en wat nog als? Die boek Daniel begint met de ongelukkige geschiedenis van die ballingskap van die volk Israël. Weens hulle sonde het God die heide nasies gebruik om hulle te verwoes en uiteindelijk weg te voeren naar Babylon. Onder die gevangenis was daar die jongman Daniel, wat met geweld weggeneem is van alles wat hy geken het en lief gehad het. Hy het nooit weer sy thuisland gesien nie, nie eens vir vakanties nie. Kom ons lees sy verhaal as achtergrond vir wat ons vandag oor gaan praat. Daniel 1. Die koning het ook opdracht gegee dat hulle dieselfde kos en wijn as hy en sy gesin moes eet en drink. Hulle moes net die beste kry. Hulle moes vir 3 jaar opleiding kry, sodat hulle daarna as raadgevers vir die koning in sy paleis kon werk. Daniel het besluit om nie van die koning sy ryk kos en wijn te eet en te drink nie. Dan sou hy ongehoorsaam wees aan die Israelitiese reëls oor wat een mens mag eet en wat nie. Daarom het hy die hoofbeampte van die paleis toestemming gevra om dit nie te doen nie. Ver van sy landse reëls en wette het Daniel die vryheid gehad om te doen net wat hy wou. Maar hy het hom in sy hart voorgeneem om nie af te wyk van wat hy geleer het nie. Hy wou nie die ander jode laat afdwaal van God deur die manier waarop hy gelewe het nie. Een ding wat mens vroeg in die lewe agterkom is dat Christene nie oor alles saamstem nie. Vir een is die situasie wit of zwart, vir ander is het vol grijs areas. Een mag voel dat jy nie na een sekere plek toe mag gaan nie, terwyl iemand anders weer niks verkeerd daarmee sien nie. Wat vir een verkeerd voel, roer nie eens iemand anders nie. So hoe weet mens wat is reg en verkeerd? Ek gaf jou 4 vrae wat jou kan help om te bepaal of iets verkeerd is of nie. Mag hierdie 4 riglyne jou vooral help by jou aktiwiteite, stokperkies of gewoontes, wat as grijs areas gesien kan word? Is dit opbouwend? Is dit stichtelijk? Romeine 14, laat ons ons dan beijver vir die dinge wat die onderlinge vrede en opbouw bevorder. Die Griekse woord vir opbouw beteken om iemand sy groei in christelike wysheid, toewijding, geluk en heiligheid te bevorder.
sal my keuse in die grys areas iemand anders se geestelike groei bevorder of afbreek. Dit gaan nie oor my nie, maar oor ander rondom my. Die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie, maar van gehoorsaamheid aan God, vrede en vreugde wat die Heilige Gees ons gee. Wie op hierdie manier vir Christus dien, geniet die guns van God en die achting van die mense. Wat Paulus dus sê is, moenie vassak by die grys areas nie. Vra eerder of dit die koninkryk van God sal bevorder. Is dit wat ek doen, besig om by te dra tot die eenheid van die gelowiges? Of is daar 'n moontlikheid dat ek juist die eenheid gaan afbreek daardeur? Paulus vermaan die Korintiërs met die volgende woorde. Daar is mense wat sê alles is geoorloof. Ja, maar nie alles is heilsaam nie. Alles is geoorloof, sê hulle. Ja, maar alles is nie opbouwend nie. Een mens moet nie sy eie voordeel soek nie, maar die van ander. Die tweede vraag, kan dit lei tot verslawing? Ons kyk na 1 Korintiërs 6, daar is mense wat sê alles is my geoorloof. Ja, maar nie alles is heilsaam nie. Alles is my geoorloof, sê hulle. Ja, maar ek gaan my nie deur enigiets laat verslaaf nie. Verslawing is wanneer jy nee wil sê, maar jy kan nie. Verslawing is 'n fisiese en sielkundige afhanklikheid van 'n ding of 'n gedragspatroon. Dit begin gewoonlik deur iets te gebruik sodat jy goed kan voel of die slegte kan vergeet. Dit lyk aanvanklik of die verslawing 'n persoon help om sy pynlike gevoelens te oorkom. Gou word dit afhanklikheid van dinge, doelpas en gedrag, net sodat ek weer goed kan voel, 'n bose siklus. Ongelukkig word hierdie afhanklikheidsmiddels gou 'n verslawing waaruit jy nie self maklik kan loskom nie. As die grys areas hoeke en ankers geword het wat jou vashou, in plaas van jou op te bou sodat jy God beter kan dien, is dit dalk nodig om dit te laat staan, weg te vlug daarvan en hulp te gaan soek by 'n vriend. Toets jouself of jy verslaaf is of nie. Kan jy vir 2 weke daarsonder klaarkom? Watter onttrekkingssymptome neem jy waar? As jy agterkom dat dit 'n verslawing geword het, raak ons laat daarvan, breek weg. Dis nie 'n baas wat jy graag wil dien nie. Die derde vraag. Pla dit jou gewete? Een ding wat ons moet verstaan is dat jou gewete nie die Heilige Gees is nie. Gewete is 'n selfbewuswording wat pyn of plesier produseer op grond van die toepassing van ons normes en waardes. Dit is 'n innerlike vermoë wat elke mens het om hulle self te evalueer of kritiseer omdat ons Skepper dit ingebou het as 'n morele beperking op sy skepsels. Almal het 'n gewete, maar nie almal het die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees kom woon in ons die dag as jy vir Jesus Christus in jou lewe innooi as verlosser. Dis is daar baie goeie nie-Christene en humaniste en moslems wat 'n inherente bewuswording en morele kompas het. As jy na hulle kyk, jy sê, dis nou goeie mense. Hulle doen goeie goed, hulle luister na hulle gewete. 1 Timoteus 1 sê, die doel van hierdie opdrag is om liefde te wek wat uit 'n rein hart, 'n goeie gewete en opregte geloof kom. As jy kyk in hierdie vers, is daar 3 elemente wat nodig is om ware agape liefde te hê, 'n rein hart, goeie gewete en opregte geloof. Selfs al het ons net 'n rein hart en opregte geloof, maar ons sukkel met 'n goeie gewete. Weens dinge wat nie reg is in ons lewe nie, sal ons dit moeilik vind om te groei in onvoorwaardelike liefde teenoor mekaar. Sorry, I had to call the authorities. Whenever a guy buys that many roses, you just know he's guilty of something. As jy jou gewete onder druk, is dit 'n teken dat jy nie gemaklik voel met jou grys area nie. Jy steek dit weg vir ander. 'N Goeie toets vir jouself is, as ek besig sou wees om iets te doen van TV kyk tot eet, moet ek myself die vraag vra, as iemand nou in die deur sou klop, sou ek die deur kon oopmaak sonder dat ek rondskarrel om iets weg te steek of toe te maak? As jy bang is iemand sou uitvind wat jy gedoen het of na gekyk het, is dit waarskynlik nie reg of goed vir jou nie. Die vierde vraag, kan dit iemand anders laat struikel? In Daniel se tyd is die kos aan die afgode geoffer. Moet hy die vleis eet of nie? Hy het natuurlik geweet dat 'n afgod nie 'n regte god is nie en daar net een god is en niemand anders nie. Maar nie alle Christene vandag besef dit nie.
Party is so gewoon daaraan om aan afgode te dink as regte gode, dat selfs kos wat aan hulle geoffer is gesien word as offerandes aan regte gode, en hulle swak gewete word geaktiveer. Dit is waar ons nie Godse goedkeuring kan verwerf deur wat ons eet nie. Ons mis niks uit as ons nie eet nie, en ons wen ook niks as ons wel eet nie. Maar ons moet voorzichtig wees met ons vryheid. Moenie 'n broer of sister met 'n swakker gewete laat struikel nie. Wat kan gebeur is die volgende. Een swak Christen wat dink dis verkeerd om hierdie kos te eet, kan jou dalk sien eet aan hierdie afgodsvleis. Jy weet daar is niks verkeerd daarmee nie, maar dit kan hulle aanmoedig om hulle swak gewete te oortree deur te maak soos jy en kos te begin eet wat aan 'n afgod geoffer is. Deur jou superieure kennis kan jy dus 'n swak Christen verwoes deur jou voorbeeld. Jy sondig dus teen Christus as jy sondig teen ander Christene, deur hulle aan te moedig om iets te doen wat hulle glo verkeerd is. As wat ek eet maak dat 'n Christen in sonde verval, sal ek dit liewers nie eet nie. In Malawi is 'n sendeling, Dr. Martin Pau, een keer voor die kerkraad voor stok gekry, omdat hy betrap is waar hy aan die voorvaders offer. Heel onskuldig in die veld geslaan, probeer hy achter die kap van die buil kom. Dit blyk toe dat hy een aand braaivleis gehou het, en die mense het hom gesien het gedink hy is besig om te offer aan die voorvaders. Noodloos om te sê, dit was die einde van braaivleis vir hom, net so het hy nie bekeerlinge verwar met sy optrede nie. Waar hy vandaan kom, het braaivleis niks te doen met afgode of voorvaders nie, maar vir die mense in Malawi was dit 'n groot no-no. Sê nou maar, jy nooi iemand oor na jou huis vir ete. Veronderstel daar was 'n muis onder naby, wat 'n onwelriekende geur loslaat, wat deur jou huis dryf. Jy gryp dadelik jou gunsteling lugverfrisser en begin sprei die kamer daarmee. Jou gas begin te hoes en proes en kan skaars asemhaal. Dan kom jy achter jou gas het 'n allergiese reaksie teen jou spreimiddel en kan nie meer asem kry nie. Wat doen jy? Jy hou aan met spuit totdat alle reuke van die muishond weg is. Of jy hou op om die huis te spuit met lugverfrisser en help jou vriend om by die hospitaal te kom. Of jy kyk na jou vriend en wonder hoekom hy nie genoeg geloof het om die lugverfrisser te oorkom nie. Of jy laat jou vriend weet, jy is jammer dat die lugverfrisser hom nie akkommodeer nie, maar dat jy die reg het om dit te sprei sodat jou huis goed kan ruik. Wat een sou jy kies? Miskien sou dit die beste wees om die vriend by die hospitaal te kry met sy allergiese reaksie. Ongelukkig kies ons soms die ander ook, weens 'n verkeerde persepsie van wat het beteken om vry in Christus te wees. Net omdat ons vry is in Christus, beteken dit nie, ons kan doen net wat ons wil nie. Jy het byvoorbeeld die vryheid om op 'n straathoek jou vlag te verbrand, maar dit maak het nie noodwendig reg nie. Jy het die vryheid om te sê wat jy wil, selfs racistiese uitsprake van die straathoeke af te skree, maar dit maak nie dit noodwendig reg nie. Paulus het die gelowiges van Korinthe aangemoedig om versigtig te wees met hulle vryheid. Party van ons onthou nog daardie gevoel van totale vryheid toe ons ons bestuurslisensie die eerste keer geslaag het. Nou is ek uiteindelik vry om te ry wanneer ek wil en waar ek wil. Ja, maar ook binne perke. Ek moet steeds vir pa die kar vra. Ek het vryheid ontvang van beweging, maar moet steeds die ander padgebruikers of passasiers in ag neem en selfs familielede se behoeftes in ag neem. En as ek my vryheid misbruik, ry ek dalk fiets vir die res van die maand. Akademiese vryheid beteken nie dat jy nou vry is om nie meer te studeer nie. Ek hoor baie mense sê, ek is vry om te doen net wat ek wil. As ander mense nie daarvan hou nie, is dit hulle probleem. Dis egter nie 'n Bybelse perspektief van hoe om jou Christelike lewenswandel te leef nie. Hou ander mense in gedagte. Die lewe draai nie net om jou nie. Wees versigtig dat jou vryheid nie iemand anders in sonde of verslawing laat val of benadeel nie. My pa het baie probleme met alkoholiste in een van sy gemeentes gehad. Dronkenskap, gebroke huwelike en huismoeles was oral 'n probleem. Toe het hy hom dit voorgeneem om nooit weer 'n druppel drank te gebruik nie, so het niemand 'n vinger na hom sal kan wys en sê, maar die dominee het ook gedrink nie, daarom is ek nou dronk nie. Was het verkeerd om te drink? Nee. Maar terwille van ander se swakheid het hy hom voorgeneem om nie weer te drink nie.
It's only a grey area if you have got a good lawyer, sê die een vir die ander een in die tronk. Nie almal gaan met jou saamstem oor wat reg of verkeerd is nie. Hou dus 'n wag voor jou mond voor jy te krities raak en verhoudings ruïneer. Wat nou van die grys areas in jou lewe? Kyk na hierdie vier vrae. Is dit opbouwend? Kan dit lei tot verslawing? Plaag dit die gewete? Kan het iemand anders laat struikel? As jy ja sou antwoord op enige van die vier vrae, is het dalk 'n teken dat jy daar die grys area moet vermy. Jou lewe is dikwels die enigste Bybel wat mense ooit sal lees. Wat sal hulle in jou lewe raak sien? Amen.